Sy was maar net 6 jaar oud en net 'n gedagtetjie van 'n mens toe ek haar vir die eerste keer ontmoet het. Wanneer dinge vir my te veel en die wêreld te klein geword het, het ek altyd die 4 kilometer af strand toe gery om op die strand te gaan stap sodat die wind, die stoei gedagtes in die kop en die storms in die siel sommer weer kon reg en wegwaai. Toe ek die dag op die strand aankom, was sy besig om 'n sandkasteel te bou. Ek het probeer om vinnig by haar verby te stap, want ek was nie lus vir praat nie. Maar sy het opgekyk en ek het vasgekyk in 2 hemelblou oogies wat gestraal het en gesê het: "Hallo oom." Ek was nie lus vir praat met 'n kind nie, maar sy het aangehou en gesê: "Ek bou, oom." Ek het my kop geknik en gesê: "Ja, ek sien jy bou. Wat bou jy?" "Ag oom, ek weet nie eintlik wat ek bou nie. Ek is sommer maar net lus om in die sand te speel." Toe ek my weer kon kry, toe sit ek plat op my bas op die sand, skoenloos. 'n Strandlopertjie het verby ons gesweef en sy het gesê: "Dit is vreugde." "Dis 'n wat?" het ek verbaas gevra. "Vreugde, oom. Mamma sê dat strandlopertjies vir 'n mens vreugde bring." Soos wat die strandlopertjie oor die duin verdwyn het, het ek weer bewus geword van my eie pyn en so onderlangs gemompel: "Goeie vreugde, hallo pyn." Ek het opgestaan, die sand van my afgeskud en omgedraai om te loop. Ek was moedeloos. Ek het nie krag gehad om aan te gaan nie. My lewe was een groot gemors. Maar hierdie dogtertjie het nie gou toe opgegooi nie. "Wat is oom se naam?" het sy gevra. "My naam is Robert. Robert Petersen." "Ek is Wendy, oom, en ek is 6 jaar oud." "Hallo Wendy," het ek gesê mompel. Met 'n wye glimlag het sy gegiggel en gesê: "Jy is snaaks, oom." Daardie aansteeklike gegiggel het selfs 'n glimlag om my hartseer mond laat speel. Soos wat ek weggestap het, het sy agter my aangeroep: "Jy moet weer kom, meneer P." Na 'n paar dae wat die lewensbranders weer oor my gebreek het met frustrerende vergaderings, mense se niksseggende gekekel en 'n moeder wat op haar laaste gelê het, het ek die skorrelgoed seep van my hande afgeskud en besef ek het nou 'n strandlopertjie nodig. Daar was 'n knypkoud in die lug. Ek het my jas gegryp en koers gekry strand toe. Ek het net begin om die rustigheid van die strand te geniet toe ek 'n bekende stemmetjie gehoor roep het: "Hallo meneer P, wil jy kom speel?" Half vies vir die inbreuk wat sy gemaak het op my gedagtes, het ek geantwoord: "Ag, ek weet nie vandag nie. Maar ons moet speel, oom." "Wat kan ons speel?" "Ag, ek weet nie. Ken jy kennetjie?" het ek so half sarkasties vir haar gevra. Haar klokhelder lagjie het weer klink oor die gedruis van die branders en sy het uitgeroep: "Nee, oom, ek ken dit nie. Maar dan stap ons sommer net vandag." Ek het afgekyk in daardie potblou oogies en toe opgemerk hoe bleek haar gesiggie was. "Waar bly jy?" het ek gevra. "Daar aan die kant, oom," en sy bedui in die rigting van 'n paar somershuisies. Dit was my snaaks. Hoe sou mense dan nou in die hartjie van die winter in somershuisies by die see kom bly? "O, ek sien. En waar gaan jy skool?" "Oom, ek gaan nie skool nie. Mamma sê ons is heeltyd nou met vakansie." Soos wat ons aangestap het op die strand, het Wendy heeltyd gebabbel, maar my gedagtes was ver op 'n ander plek. Toe ek in daardie blou oogies kyk en tot sien sê, het sy vir my gesê: "Dankie oom, dit was 'n baie lekker dag vir my gewees." Ek het vir haar geglimlag en gesê: "Ek is bly, Wendy. En ek moet sê, ek het selfs beter gevoel." 3 weke later het die damwalle gebars. Ek het afgejaag strand toe en begin aanstap. Ek het gesien dat iemand op Wendy hulle se somershuisie se stoep sit, maar ek wou nie praat nie. Vandag het ek nie krag gehad vir Wendy nie. Ek het lus gehad en skree vir haar ma: "Hou vandag net jou dogtertjie by jou op die stoep." Skaars het ek dit gedink toe ek daardie bekende stemmetjie gehoor het: "Oom P, oom P, wag vir my." Uit asem en wasbleek het sy langs my tot stilstand gekom.
Oom P, is alles okay? Nee, Wendy, alles is nie okay nie. Ek wil nie vandag praat nie. Hoekom nie, oom? Want my ma is dood, Wendy. O, het sy met 'n sagte stemmetjie gesê. So dit is 'n baie slegte dag vir oom P. Was dit seer gewees, oom P? Ja, Wendy, dit was seer gewees toe sy dood is. Ek was so besig om te verdrink in die see van my eie seer, dat ek nie gedink het wat ek vir haar sê nie. Na die begrafnis en nadat alles begin rustig geraak het, het ek weer op die strand gaan stap. Maar Wendy was nie daar nie. Toe ek klaar gestap het, het ek aangestap na die somershuisie toe en op die stoep het 'n vrou gesit. Goeiemiddag mevrou, ek is Robert Peterson. So nou en dan as ek op die strand kom stap het, het jou dogtertjie saam met my gestap, Wendy. Waar is sy vandag? Ek mis haar. Meneer Peterson, ek is jammer om vir jou te moet sê, maar Wendy is verlede week oorlede. Die wêreld het om my begin draai en ek het skielik gaan sit. Meneer Peterson, voordat Wendy oorlede is, het sy gevra dat ek hierdie koevert vir jou moet gee. Buite op in groot hoofletters was geskryf, Meneer P. Met bewende hande en 'n knop in die keel het ek die koevert oopgemaak. Dit was 'n prentjie in helder kleure, 'n geel strand, 'n blou see en 'n bruin voël en onderaan die woorde: 'n strandlopertjie vir jou meneer P om vir jou geluk te bring. En dit is toe dat hierdie klip hart van my wat lankal vergeet het wat dit is om lief te hê, gekraak en gebreek het. Ek het Wendy se moeder in my arms geneem en het gehuil en gehuil. Wendy se tekening hang vandag geraam in my studeerkamer om my te herinner aan die wonder van die lewe en hoeveel ek by 'n klein blou oogdogtertjie geleer het. Maak tyd vandag vir dit wat regtig saak maak.